Daar's verskriklik baie roemers en ek wil hê jy moet hulle nou 'n bietjie vir my in die bed sit met al hierdie saadjies. Wat sit jy op jou saad? Die invoerbehandelings, die al hierdie geheime goed wat jy daar in die stoor wegsteek en vir niemand sê nie. So ek wil net een ding sê. Niemand weet wat ek doen nie. En al weet jy wat ek doen, nie eers ek nie, Jan. Ek wil net sê met dit, daar is nie 'n geheime ding nie. En al weet jy wat ek doen, is die kans dat dit by jou gaan werk skraal. Skraal. Maar een ding wat wel werk, ek gaan dit nie hard uitsit nie, so jy moet nou lippe lees. Dis al wat werk. 'n Liter van dit. 'n Liter van dit, ja. So ding. Partykeer wil jy goed in jou 2x2x2 sit, maar jy het goed wat nie wil meng met mekaar nie. Dan gee dit jou net 'n ander opsie, maar ook moet nooit boor in voor hardloop nie. As jy nog nie gedoen het nie, gaan doen dit, dan gaan jy sien hoekom sê ek jy moet dit nie doen nie. Nee, ek is alright. Asseblief nie doen nie. Jy gaan kwaad wees vir my. Dis nie net stand wat opbrengs maak nie. Ek maak met baie laerstaande opbrengs, want ek glo in pitgewig en nie net aan rye en goed nie. Ja, en weet jy, en die jare daarna het ons weer terug op daai playpen. Toe slaat ons, was 21.2, 21.8. Dit was alles, almal van hulle was oor 20 gewees. Ja. Daar is nie 'n geheime ding nie. Daar is 'n spesifieke reg ding vir jou plaas, jou omstandighede, vir wat jy voor mik. Okay, maar dis micromanagement vir daai verskriklike hoë opbrengste. Wat is die 3 of 4, kom ons begin eers by soja, die 3 of 4 goed wat 'n moet is in Molibdeen. Net molibdeen? Nog molibdeen, en as jy twyfel oor nog 'n derde ding, nog molibdeen. So, maar molibdeen is een van daai goed wat baie belangrik is. Maar as jy molibdeen het, nie, as jou molibdeen vlakke laag is, dan hartlik kry jy daai, yes. Kyk, ek kan nie wag vir Februarie nie. As Facebook oopmaak, is amper soos daai eerste dag van skool, né? Hier is my kind, eerste dag van skool. Hier is my sojas. Ons staan 2 meter hoog, raai wat, jy gaan kans dat jy gaan 6 ton stroop is eintlik fokol. Ek het nou die dag 'n landboukundige gehad, my gebel en sê, jy kan nie vir my ou sê hy moet die mate in sy kunsmis meng nie, gaan kristalliseer. So ek, jammer, ek het nou nie geweet nie. Knip oogie, maar jy weet nie hoe jou fucking produkte gebruik nie. Ja. Jy weet, ek raak sommer dadelik kwaad. Ek gaan môre 'n paar oues skeef slaan. Maar jy weet, dit is 'n, ek dink ook uit onkennis uit oor wat die effek gaan wees, maar as jy dan nou nie weet hoe om daai maat in jou kunsmis in te meng nie, kry nie. Dan moet jy maar nie in die voorgang gooi, jy weet, of is 'n koper meng met niks nie.